My naam is Roan van As. En ek's Appel. Hierdie week by die ATKV Eiland Spa maak ek 'n appelfrummeltert op die kole. En ek maak 'n vier warm jalapeno pop. Weer het nie misloop nie. Net hier op kampkos opkyk net. Terwyl die apies bedrywig is hier onder. Kampkos, met trots geborg deur Makro.